Wen is maar die werkwoord, né? Dit is maar waaroor dit gaan en dit skep 'n gelukkige kleedkamer, dit skep 'n gelukkige omgewing en ondersteuners is gelukkig. En dit kan vinnig verander. Weet, dit kan in 2 wedstryde kan dinge verander. Weer die Bulls is in 'n situasie, wen hulle in Durban, wen hulle in Kaapstad. Wen hulle Saterdag, wen hulle 3 Januarie. Amper all is forgiven. Weet, dan gaan jy so dis so naby dit is om daar hele frustrasie ding om te draai, maar dit is kompeterend en in derbies is dit altyd moeilik. So dit bring eintlik die beste van almal uit. Dis eintlik 'n goeie situasie vir die Bulls, dink ek. Waar hulle momentum verloor het nou die afgelope naweek in Europa. Baie spelers het natuurlik nie gespeel nie, maar niks beter as 'n derby waar jy in elk geval so bietjie vinniger uit die kleedkamer uitdraf. Daar's ander motiverings. Dis 'n ander omgewing, is 'n omgewing wat jy ken, maar is 'n kompeterendheid wat die beste uit jou uithaal. So ek dink vir die Bulls, hulle beste bondgenoot is 'n lekker derby weg van die huis in Durban van 'n afstand af. Ja, ek dink die verloor maak dit moeilik, want mense is nie naby genoeg om agter te kom die effek van 'n nuwe afrigter, die effek van senior spelers in 'n nuwe afrigter, weet wat sy hele samekoms van 'n klomp goed, hoe dit is by die Bulls op hierdie stadium nie. Al wat mens van 'n afstand af sien is as jy verloor, dan is daar druk. Johan Ackermann ervaar druk. Jy moet ook eintlik na twee kante kyk, weet, dit is vir my amper 'n 50-50, weet, is die suspisie dat hy sukkel om sy afrigtingsmetodes of wat hy wil hê hulle moet speel oorgedra te kry, het hy meer tyd nodig, of is daar van die senior spelers of is daar van die spelers wat beter kan doen? Ek kan net sê, maar kom ek gee self 'n treetjie terug. Ek kyk vir die wapen op my bors. Ek luister wat die coach sê, ek vertrou hom en ek doen my beste 100%. So dit is ook iets wat die spelers na moet kyk. Weet, is hulle almal in 'n situasie wat almal sê 100% en nog 'n bietjie gee. Weet, in die wedstryd, dis klein marges baie keer. So die risiko is natuurlik as dit nie goed gaan Saterdag en 3 Januarie nie goed gaan nie, dan moet mens maar weer kyk na alles wat gebeur het en maar dan kan jy ook sê, maar onthou, dit was 2 weg derbies. So dit is ook wedstryde wat jy jouself kan 'n bietjie spasie gee en sê, jy wil nie sê ek is dit weggespeel, ek het nou maar verloor aanvaar nie, maar dit is wedstryde wat jy potensieel kan sê, okay, ons kan terugkom van dit. Die ene wat eintlik die seerste gemaak het, dink ek, was nie Europa die afgelope naweek nie. Dit was op Loftus Versfeld teen die Leeuse verloor. Ek dink daar het die grommigheid bietjie opgekom, want dis nie 'n wedstryd wat die Bulls moes verloor het nie. Nie op Loftus nie en nie soos hulle hom verloor het nie. So ek dink daar's die rooi ligte vir my. Maar daar's genoeg tyd om dit om te draai en dit kan in Durban gebeur.